As ons hier uitstap in die wêreld in waar dit donker is, waar daar opiniesverskille is, waar daar politiese verskille is, waar alles so deurmekaar is, moet ons met drie waarhede uitstap vandag en dis: God is goed. God is vir my en God is met my. Selfs wanneer dit donker is daar buite, onthou, God is goed. God is vir my. God is met my. Veral wanneer jy nie verstaan nie, onthou, God is goed. God is vir my. God is met my. En dan ook selfs wanneer jy vra waarom, onthou, ons God is goed. Ons God is vir ons. Ons God is met jou. En dalk is jy vandag op 'n plek waar jy nie weet waarheen om te draai nie. Dalk is jy vandag op 'n plek wat jy half sê, "My God, my God, waarom het U my verlaat?" Dan wil ek vir jou bemoedig en sê, God het jou nie verlaat nie.